Goeiemôre en welkom by ons weeklikse oordeenking. Hierdie week is ons Liggiefees en daarom wil ek hierdie week stil staan en dink oor wat die dieper betekenis is van die lig wat uit ons kerk uitstraal en hoe hierdie wonderlike liggiefees dan ook simbolies is van ons geloof wat van NG Raslou af in die wêreld ingaan. Ons gaan dit doen aan die hand van Johannes 1 en vandag kyk ons na hoe die skrif ons leer dat God getuies soos Johannes stuur om mense na Christus te wys. Die lig wat alleenlik kan verlos. Kom ons luister saam na die woord van die enigste en lewende Here, soos dit opgeskrywe staan in Johannes 1 vanaf vers 6. Daar was 'n man gestuur deur God, wie se naam Johannes was. Hy het tot 'n getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom kon glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Tot sover die woord van die enigste en lewende Here. God stuur getuies, in hierdie geval Johannes, om mense te wys wie Jesus is. Die verlosser wat die lig is vir die wêreld. Johannes die Doper se spesifieke taak was dat hy moes wys na die lig, na Jesus, sodat ander kon glo. Hy moes die pad gereed maak. Hy eis nie die aandag vir homself nie, hy rig nie mense se oë na hom toe nie, hy rig dit na Christus toe. En hierdie staan in teenstryd met wat ons wêreld vandag van ons verwag. Baie van ons soek aandag, soos likes, followers, status, en meet ons eie waarde aan openbare erkenning. Mense dalk wat sê ons is goed of wat vir ons dankie sê vir goed. En ons benodig bevestiging van ander en is amper asof alles wat ons doen na ons moet wys. Maar Johannes leer ons hierso dat ware geluk en ware verlossing lê daarin om na Jesus toe te wys. En Johannes se gehoorsaamheid is vir ons 'n model. Ons gebruik ons invloed om na Christus te wys, nie onsself nie. Want Christus alleen verlos deur sy werk aan die kruis. En ons kan dit van hom ontvang deur geloof. Hierdie word uitgebeeld deur die liggies by ons liggiefees. Sien, wat interessant is van 'n ligbron, is dat dit geen funksie het anders as om na buite te wys nie. 'n Lig straal uit en as dit nie doen nie, is dit nutteloos. Ons weet immers, om 'n lig onder 'n emmer te sit, maak nie sin nie. Beoefen jou identiteit in God se waarde. As in God se waardes en vind eerder applous in hom as by ander mense. Hierdie week wanneer jy bedank word of lof kry van iemand, sê dalk eerder dankie Here aan jou binneste. Kom ons bid saam. Here, gee my 'n hart soos Johannes, laat ek mense na U wys. Help my om op U waardering te bou, nie op mense se lof nie. Amen. Dit was dan ons oordeenking vir vandag en ons sien ons julle môre vir ons volgende oordeenking.